Die moeite in die lewe is nie die goeders wat ons so versamel nie. Jy al by jouself en ek hoeveel goed het jy daar in jou huis? Wat was jy nou so moet trek, wat jy nie sal weet wat om daarmee te maak? Goeders, want dit is nie die mooiste ding in die lewe nie. Die mooiste ding is die mense saam met jou, is die memories, die herinneringsfoto's wat jy het, is die pad wat jy saam met die Here geloop het. Dis die mooiste ding in die lewe. Wat ek iewers gelees in 'n ou tydskrif, lyk my die volgende prentjie. Die prentjie is: leef elke dag asof dit jou verjaarsdag is. Ek het 'n vrou vir jaar en ek het die wonderlike ervaring gehad dat die mense te moeite met my. Dit was 'n spesiale dag. En ek wil die ou tydskrif sê, elke liewe dag is spesiaal. Is mos, is geleen en vertel vir my van die Here se genade. Elke dag. En is dit ook so, dat elke dag is nie maklik nie. Ek wil dit vir jou vra. Wat maak die lewe vir 'n mens moeilik? Ook mense baie keer, né? Maar wat maak nog vir my die lewe moeilik? Help vir my. Wat maak die lewe vir my moeilik? Ek kan nie hoor nie. Misdaad. Oor jou natuurlik as ons wat heeltemal bewus is daarvan, en ons gedref is deur misdaad. Al is 'n klomp dinge wat in die lewe van mense kan moeilik maak. Wil ek vra wat is wat maak jou kom? Wat maak vir jou kom? Wat maak ouer mense bang? Jou gedink. Wat maak ouer mense bang? Siekte is baie beslis. So, hy kom soos 'n dief in die nag, man. Jy kom soos 'n dankbaar vir elke dag wat ek genoeg gesondheid het om op te staan. Waarvoor is ouer mense nog bang? My pensioen gaan dit nie maak nie. Nee. Waarvoor is ek nog bang? Ouer mense. Alle die mense. Wat maak my nog bang? Wat maak ouer mense nog bang? Om op hulle net te wees. Wie van die selfwete kan sorg vir nie? Wat maak hulle nog bang? Ek weet van ouer mense wat vir my sê hulle is bang om byvoorbeeld in die aand te ry. Bang hulle maak ongeluk, ja, maar so bang is hulle terugkom mag iemand agter die muur van. Ag mense sal seker die lysie kan langer maak. Wat maak jong mense bang? Kinders bang? Help vir my. Wat maak hulle mense bang? Wat jy gesien het nie. Ou mense. O, ek sê ek is op nou daai kant gery. Ou mense sê hierdie mamma, vir jou mense bang. Hier daar was 'n ou met die naam John Hawkins. Hy skryf, hy sê vroeë jare, so 30 jaar terug. As dinge soos die donker en die klap kwaai, dit is seker goed. Kinders bang gemaak. Hy sê vandag is dit iets anders. Hy sê nommer 1. As kinders bang maak is, is dit nie maar nie. Egskeiding sê nommer 1. Bang my mamma en pappa los mekaar. Dis nommer 1. En dan is dit polies. En dis dinge soos molestering. Ek wonder nogal, as ons eerlik sou wees, as die mense ook so praat. Bang om aangeval te word. Dis daadwerklik 'n vrees dat mense my sal ontvoer. Piek jou hoor. Dan is een van die groot vrese, ek gaan nie werk nie. En dan is dit natuurlik 'n persoon. Ek dink jy ken daardie storie van Bangkok. Jy ken die storie van Bangkok. Daar was 'n ou wat bekend was in die dorp as Bangkok. En hy het by die tandarts geland. Wie spank vir die tandarts? Hy is ouens wat nie bang is vir die tandarts. Ek weet dat jou tande is nog baie mooi en het nog nooit 'n probleem gehad nie. Maar die ou land toe nou by die tandarts. Maar natuurlik so by die tandarts gelyk is dat ook 'n klompie ander mense ook. En toe op 'n stadium te sê, "Mamma, dis jou weer." Dit is al meeste vir die mense op. En nou vir keer in die Bybel kom die woordjie moenie bang wees nie. Afgevoer. Dat is hier in ons 66. Hoekom? Omdat ons bang is. Ek kom ons hoor, wat sê Psalm 121 oor die lewe? Voordat ons sal net vir net goeie opmerkings maak. Eerste opmerking wat ek wil maak is dat Psalm 121 is in twee dele verdeel. Eerste twee verse kan jy praat van die helper, die Here se helper, en dan van vers 3 tot 8 dat die Here my beskermer is. Nou,
in die woordjie bewaarde kom 64 keer in die psalms voor. Dit lyk vir my die Bybel die hele wil sê ons het 'n bewaarde nodig. Ons is gelees dat ons gaan by die volgende kan vir die volgende preekie kry dan kan jy sien dat verskillende kleure blou, daar's rooi, hulle gaan groen ook wees. Kan jy groen ook daar sien? Nou ek wil hê jy moet bietjie daarop let as jy daar sou kyk. Die blou al die kleure in die my en die jy en jou is in blou. Ons kry hier die eerste 2 verse 3 keer, kry ek of my en dan van vers 3 af kry 10 keer die woord jy of jou. Wat net eenvoudig vir ons sê ek, jy, ons is vir die Here belangrik. Ons moet dit ons op die Here vir raak sien. Hierdie psalm wil sê die Here weet vir my, hy sien vir my raak. Hy is saam met my op onderweg. Soos kyk na die rooi, dit vir jy gereeld sien die Here. Die Here wat die skermer is, hy sê vir die hemel en aarde gemaak het. Praat met die Here wat betrokke is elke oomblik van my lewe by my. En dan weer die groot sien. Daar staan 3. Hy sal, dit gee die dood sien. Hy sal. Dis 'n belofte. Belofte wat die Here by my gaan wees. Voor ons sal wees op pad kom. Hemelse Vader, dis die einde van die seënseën. Ons is so dankbaar vir alles wat ons kom beleef het. Dankie dat ons kon lekker eet. Dankie dat ons lekker kon saam sing. Ag Here, sommer net dankie vir die goedheid wat ons ook mekaar op in lewe. Die wat gedien het en die wat opgevang is. Here, dit is so spesiaal. Vervolgens is dit vir ons ook 'n wonderlike voorreg om U teenwoordigheid te wees. Om te beleef, Here, dat U self U teenwoordigheid en dat U met ons elkeen in 'n pad loop. Ons lees dan ook vanoggend 'n baie spesiale psalm wat ons baie goed ken. Dit is die gevaar, Here, omdat ons dit so baie gehoor het, dat ons gaan afskaal. Dat ons nie luister nie. En dan mis ons. Dan mis ons die seën wat die Here vir ons vandag wil gee. En daarom is ons diep, diep afhanklik van U. Here, kom hou ons gedagtes gevang, want ons dink soms aan ander goed. Kom lei ons deur die Heilige Gees sodat ons kan hoor wat U vir ons wil sê. Here, ons weet dat U nie die domme hê ons moet hoor nie. Jy wil inderdaad hê ons moet luister. Jy wil inderdaad hê dat U woord moet 'n verskil maak op die manier wat ons leef. Dankie dat ons dit kan vra in die naam van Jesus. Amen. Vriende, daar is vroeër as dit vir die kerk belangrik is dat ons reg glo. Ons is nou by 'n punt dat ons mekaar sê ek moet reg leef. Nie net reg glo nie. Jy kan dan volg as jy wil en dan die Here daar sien. Dis 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. En hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik jy beskerming van Israel sluimer nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Die dag sal die son jou nie steek nie en die nag sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevare. Jou lewe sal hy beskerm. As jy beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. As jy nou nie omgee nie, sal ek graag ook vir jou wil lees uit die Griekse psalm. Nou kyk ek daar vir u, want ek kan hom nie aan toe van die soek kan lees soos wat hy daar staan nie. So hier is oor Saul toe en waar ek dit so mooi sien nie, ek kan dit self sien dan. Ek slaan my 2 oë op my kyk van die verse kom. Waarvan af sal my hulp nou kom? My hulp is van die Here, van Hom. Hy het nou die hemel aan Christus gekom maak. Sonder laat hy jou voete klippers raak, is hy skoene op te die skaal. Hy het nooit eers oorslaap. Soltyd is hy moed op jou kop. In die nag hou hy gevaarlikheid dop. Hy is ons nou daar om jou op te pas. Jou siel hou hy tussen jou ribbes vas. Gaan jy nou in of gaan jy nou uit? Hy is oor jou vir ewig en vir altyd. Dis nou die Griek waar ons sal doen. Vriende, wil jy nie vir my help vertooi nie? Wat sê jy sê? Die lewe is wat? Jy het al gehoor mense sê die lewe is 'n lied. Jy het al gehoor. Ek het nou eendag gehoor mense beskryf die lewe sê die lewe is afskeid. Sommige van klein dag af, as jy afskeid neem van die baarmoeder en dan moet jy afskeid neem as jy skoon toe gaan van mamma en pa
hobby, dan neem jy afscheid van die school en afscheid jy aan groep. Op die ouwe neem jy ook afscheid van die lewensies wat ons hier ken, as jy nou huis toe gaan. Die mense sê die lewe is een strijd. As baie mense wat vir jou sal sê die lewe is duur. Ek weet van die klomp mense wat vir jou sal sê die lewe is soos een rollercoaster. Nou sê jy onder, dat jy hiervoor en dit so kan ook eens aan. En dit sê die lewe is nie weer nie. Lewe is vol onsekerhede. As mense wat so sê die lewe is kort. Die lewe is een geskenk. Die lewe is een story. Kom ek sal gebied oor die story. Die lewe is een story, dit is so. Ons allemaal het een story. Ons story is hoe ons het ontdek. En ek gaan gauw vir jou probeer jou. As jy morgen, as jy vrou vanmorgen aan vir jou soek vraag, sê nie, ek gaan werk. Vertel gauw vir jou dan. Dan kan jy ons nie elke sekond van vertel nie. So jy vat hier, jy vat daar, jy vat hier. So jy kies wat jy wil vat. Wat sê nou maar voor een gedagte is, daar kan ek nie gesê. En dan mis jy die positieve dinge so. Die lewe is een story, soos jy dit ontdek. Op een sal woord 21, wat ons sê, die lewe is een lewensreis. En dit sê ons al dadelijk by die opskrif. Die opskrif is, ons is een pelgrimslied. Een lied wat mense gesing het, as hulle in die tempel toegekom het, of daar vanaf verder gegaan het. Dit is een lied vir mense wat op pad is. En dit is ons. Hierdie die eerste Christen mense, is nie Christene genoem, maar is mense genoem op weg. Mense wat vir Jesus vol. Ons is mense wat op pad is. Door die interessantheid is dat hierdie liedjie wat skille gesing is te bou, mense uit verskillende rigtings uit Jerusalem gekom het. Hoe kom Jerusalem? Die tempel was daar. Want het gesê, God is Jerusalem, so het Jerusalem te gekom om te kom aanbid. Nou daar die dag was dit bietjie moeiliker as vandag om kerk toe te gaan. En sien, daar was nie karre nie. Nou, ek dink Erik, jylle is daar die mense wat die verste gerei het, of jylle kon so 10 kilometer jylle gerei en dacht, nee, Erik, jylle is so bietjie meer, nee. Maar kom ons wat nog wel verdien. As hy nou stap, hy en sy vrou, wanneer ons hulle begin, dit sal wat nog wel een jylle spore gewees het. So met ander woorde, dit was moeite om kerk toe te kom. Moeilik, en dit was gevaarlik. In die grootste gedeelte van die pad, maak nie saak wat in richting hier gekom het, was dier die woestyn. En ons het nou al gesien hoe dit die woestyn is. Dit is een lang en moeilik en vervelende pad. Daarom word die punt gepraat van bedags van die son. Die son wat so kan skyn, dat jy kan sonsekerheid, of sonsteek. En ek dokter, ek weet nie precies wat dit is nie, dit is van die mens hoogpijn kry, ek hoor my opa groeikies blijk waar daar preska van sonsteek doen. Maar dit ding met jou gebeur, dat die son jou daar verskriklik gaan brand. Die op Facebook, jylle wat van Facebook is, daar is ons hier, die kleintje wat hulle in die son gelos het, dit is jylle daar breekie gesien, dit is alle verskriklik van wat die son in die mens kan maak. Maar dit is het allemaal te maak. Nie al, was aansprekend, dit kan nie sien nie. Jy kan nie sien as die vijand in die Romers na gaan kom nie. Maar wat verder dit van die moeilik gemaakt het, daar was stories. Daar was stories dat die maan jou kan sien maak. Weet jy, bijvoorbeeld, die epilepsie is bijvoorbeeld toegeskryf aan die maan. Ek het al gehoor mense sê, jy is met die maan geplam, en dat ek bedoel iets anders as epilepsie, nee. So in die aand was jy uitgelewe, en beroep is, maar dat ook kan doen, kan as jy te sien so. Wat is die ding? Die portels is al ook geplant van berge. Daar was berge. Berge waar die hulle mis gegaan het. Dit is beekos. By berge is daar so skere. En dit kan een gevaarlijke plek nie. So beroos kan af jou wegkrijg. Dierlijke bil en dierlijke kan af jou so goed waar. So dit is nie wat jy so aan die oor doen nie. Dit is pas wat iemand nog om met jy moet doen. En daarmee wil die persoon so dadelijk vir ons sê. Die lewe is vol uitdagings. Ek het seker die spreekwoord wat sê, dit lê soos 'n berg voor my. En dan bedoel hulle, dit is nie moeilike goed, wat ek moet doen, wat ek net vir hulle kan uitstel, ek het nie keus nie. Nou vir ons kinders wil dit nou wees, ek moet my huis uit. Weet, ek moet daai taak doen, as ek dit nie doen nie, gaan ek in die moeilikheid wees. Dit is
soos groter mense, ek moet my belasting invul, anders is ek nie moeilik. Of ek weet iets wat in my liggaam is. En ek weet, ek moet dokter. En waarskynlik moet ek dan ook hospitaal toe gaan. Dit lê soos 'n berg voor my. Ek kan dit nie, dit help nie om dit probeer uitstel nie. En dokter wil vir my help as ek gaan probeer hier die groen neer. Ek moet dit maar net vir hom doen. So is die lewe. Vriende, ek het 'n vriendjie op so dink jy op my lesenaar. Hy het al jare saam met my. Weet jy dit vir my gegee nie? 'N Skip in 'n hawe is sy. But that's not what ships are built for. Die lewe is vol uitdagings. Die ding is soos 'n berg voor my. Hoe nou gemaak? Hoe help die psalm vir ons? As jy mooi kyk na vers 1 en 2, en dit is nou op die bord. Vers 1 en 2 sê, ek kyk op na die berg. Waar vanaan sou dalk my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Ek wil hê jy moet sommer kyk daar by die berg. Hoe moet 'n mens maak? Bybel wil sê, ek moet eerlik wees. Eerlik met myself. Ek kan dink, ek kan alles hanteer. Maar die waarheid, mense wat al by die ouens is, ek sal sê dit is nie so nie. Ek het hulp nodig. As ons die bietjie, ek sit dan op my skyp stap probeer die huis. Dit is niks waarvoor ek bang is nie. Sien hom al. Kat en vyf, weet jy wat alles nie. Die eerste ding om hierdie lewe te hanteer, is om eerlik te wees met jouself. Maar nie net eerlik te wees met jouself nie, dit kom ons by die groen. Op die berge raak te sien. Om raak te sien die lewe is vol uitdagings. Uitdagings wat jy net vra. En dit vra die vraag wat gaan jy nou doen? Die derde ding wat my help in hierdie lewe is iets wat ek weet. Iets wat ek met my hele wese glo, dis hier mooi. Van die Here, wat my beskerm. Die Here wat my helper is, is die een wat die hemel en aarde gemaak het. Dit maak hom anders as enige ander wat. Want hy is die een wat gemaak het. Hy is die een wat kan. En as jy die Christus kom en sê jy sien dit kom Johannes groot. En hy kan jou waarskynlik vra van. Want die Here kan. En sê vers 3 vir die volgende prentjie. Soos mooi dat hy. Hy sal nie toelaat dat jy stryk om nie. Hy wat jou beskerm slaap nie. Waar die beskermer vir Israel sluimer nie. En hy slaap nie. Wat hoor ons? Hy sluimer, hy slaap nie. Dit sê net die woord. Die Here is betrokke by my. Hy het nie op hom werk. Toe hy die aarde en die mense en die plante geskep het. Hy is soos 'n toeskouer. Hy een kant en kyk maar net wat ek doen nie. Soos wat ons nou maar rappies doen. Nee, hy is betrokke. Hy is jou omgee God. Jy moet ook daar sien, daar sal stryk op. En daarmee wil die Bybel sê, pas op, jy kan baie maklik in jou boek val. Die Bybel sê iets moois in vers 5. Ek wil jy moet mooi kyk daar. Vers 5 sê, die Heer beskerm jou. Beskerm vir my. Die Heer bewaar jou van alle gevare. Die vers 5 staan dan letterlik. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand. Dit is so. Hulle sê dat die soldaat het blykbaar 'n swaarde aan die linkerkant gedra. So as jy jou swaard moet trek, is die regterkant oop. As jy kwesbaar en maar jou regterkant dan baie sagte tyd. Daarmee wat die Bybel sê, so kom God en hy kom staan, wat ek en jy kwesbaar is, was bloos is, swak is, hulpeloos is. Ons moet kyk hier ons woord wonderbaar is. Daar waar jy aangeval word. Daar is die Here. Hoe Paulus geleer, die Here kom gesê wanneer jy swak is, is jy juist sterk. Ons sien soms vir mense, jy is my regterhand. En daarmee moet julle is ons, jy is een rechte staalmaker, jy is absoluut betrouwbaar. So is die Here. Maar weet jy, die ouwe
Here is your seal, the scarab. Ek sê maar, ons gepraat van die ribbesnaam. Van my woord, ons moet hoor, die Here beskerm nie net vir ons nou. Hy gaan ons vir ewig beskerm. Wat wil die Here hê moet ons hoor? Die Here wil hê, ons moet nie daai, ons kan ons nie gloe in die Here teorieer, nee, ons moet nie dink nie. Wat moet ons hoor, ek hier besaam my? Besaam dat ek wil sê, ons is op pad, ja. En op hierdie pad is daar ook uitdaging. Daar is die berge, daar is die son, daar is die nag. Daar is probleme. Daar is moeilikhede. Maar onthou, onthou, God is die skepper. En is hy wat saam met jou by is. Ek wil nog 'n paar dinge noem. Hy is soos 'n stukkie skaduwee. Hy stap in die woestyn, as niks nie. En Jesus skade nie. Dis skade nie. Hoe het die gekoop is al gesê, hy is die hoed op my kop. In die nag, en het donker is, en jy so kwetsbaar voel, dat jy nie jou stoel. Dalk is jy op die punt, dat jy baie broos is op die oomblik. Kwetsbaar. Hy hou die gevaarlikheid op. En ek kon nie jou, is om terug te dink aan my weermagjare. Wie was die 6 in die weermag? Miskien moet ek liever vra, wie moes op 'n stammende lewe mag gestaan het? Nou, ek is in die versoeking, groot in versoeking om te vra, wie dit in sy bakbeer in slaap? En dit begin nou nie vir eindelik jy. Ek meen maar, dit het baie keer gebeur. Ek onthou my weermag tyd, en seker buffies opgeslaan, en die weermag mense het so 10 bietjie sommer net opgeslaan, dat jy so 2 dae gelê. En die ouetjie wat saam met my is, hy het probeer kan hier by Lammers Baai. Ek dink jy gaan baie weet so wat ek nou sê nie, want ek en hy baie goeie vriende. Hy was nag. Nou wat gebeur het, nou moet ons nou elke keer bak weet, hierdie een ons gesien het ons nou hele week, die hele tyd kan hier opgesien vir hom gesien, ons maar kom kyk of hy slaap. Hier is die antwoord van wakker gemaak. En hy het ook so 'n bietjie dieper geslaap as ek. Ja, maar ek het daai tyd nog hulle geslaap, ek slaap nou nie so goed nie. Maar ja, en later wat het ek besluit maar op hier, hy sien niks. Sê, hy kan maar net so wel, kan hy maar slaap. Die Heer het nie dit. Hy is die een, wat die gevaarlikheid stop. En, hy kan vir my help. Trouwkar,
vader as haar kinders en die kind die attentie sal soms moeilike tye en so neem, dan sluit die attentie af. Toe die jong mannetjie, hulle seun, toe hy nou oud genoeg is vir 'n motorkar, toe pa vir hom die sleutels gegee. Nou kan hy ook maar verder ry met die Volkswagen Kever en dan sê hy, "This is my life and I'm passing on the memories." En dan, dit val ons hier meer mense op. Ons het soveel mooie herinneringe, mooi stories saam met die kind. Julle het nie eers na die ander kant. Dis stories wat vertel van God se sorg, van God se omgee. Vriende, dis presies wat die nagmaal doen. Nagmaal is 'n storie. Dis 'n storie wat vir ons sê, onthou jy dat Jesus vir jou gedoen het? Hy is meer